Die vyfde rede hoekom karnivore soms tydelike haarverlies ervaar, is wanneer insulien laer word en leptien, die hormoon wat vir jou sê jy's okay, jy het genoeg energie, stabiliseer, is daar 'n tydelike aanpassingsperiode en dit is gewoonlik wanneer die skildklier moet aanpas en haarverlies is partykeer een van die simptome wat plaasvind, maar dit is tydelik en dit herstel. Op Mindset 34 van wat vandag gebeur het, het Petro getuig, sy is 640 dae op die karnivoor dieet, dat haar haargroei het verbeter. Sy het eers haarverlies ervaar, haar groei het verbeter en sy het tot ontslaag geraak van haar skilfers. My nommer is in die bio, karnivoor en ketovore coaching. Dit werk. Bestel die haar bootcamp en ons gaan in die nuwe jaar gaan ons die skilfer bootcamp ook doen. So ek sien baie uit na daardie bootcamp.